In hierdie week se episode kyk ons na die nuutste vleis- en graanpryse soos ouer gewoonte en sien dat kalf- en lampryse styg terwyl hoenderpryse reeds 14% hoër is as laasjaar. Als hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en hierdie is 17 Oktober 2023 se AMT John Deere graan en lewende hawe oorsig als moontlik gemaak deur John Deere, Nile.ag, halfway to jou te Ottery en Zimmatic besproeingstelsels. Gaan besoek gerus ons webtuiste op aimtrends.co.za en kry die nuutste pryse, inligting en meer gedetailleerde verslae daar. Jy kan ook ons video's op YouTube en Facebook gratis geniet of by een van ons gewilde WhatsApp groepe aansluit. Ek sal die skakels in die description onderaan sit. Maar met dit genoem, kom ons gaan kyk wat het in die ekonomie gebeur oor die afgelope week. Die rand verhandel tans op R18.95 per Amerikaanse dollar en kry die rand bietjie ondersteuning weens die verwagting dat ons rentekoerse vir langer op 'n hoër vlak kan bly en dat daar moontlik nog rentekoersstygings kan wees as die hoër oliepryse en meer geopolitiese konflik wat ons veral nou in die Midde-Ooste sien ons inflasie bo die Reservebank se teikens hou. Beerdkrag, swak staatsfinansies en dan die sterker dollar plaas steeds hierdie wisselkoers onder druk en forceer ook inflasie hoër. Die Brent oliepryse styg na $90 per vat as gevolg van die konflik wat in die Midde-Ooste aan die gang is en meer onsekerheid in die markte ook tans. Wanneer ons kyk na die nuutste vleispryse, het die gemiddelde speenkalfprys daarom so bietjie gestyg oor die afgelope week en verhandel nou op R33.44 per kilogram. Die gemiddelde A23 karkasprys het ook gestyg en verhandel op R53.48 terwyl die C-graadprys sywaarts bly op R46.91. Die vooruitskatting toon dat A-graad as ook speenkalfpryse tot die einde van die jaar huidige vlakke behoort te handhaaf terwyl C-graadpryse nog opwaartse potensiaal het. In die skaapbedryf het die stoorlampprys gestyg na R38.59 per kilogram en wys ons vooruitskattings dat ons moontlik nog laer pryse in November en Desember kan verwag. Maar ek dink dat pryse reeds op so laaf vlak tans is dat dit eerder meestal sywaarts kan bly. Die A23 karkasprys daal egter verder na R83.11 terwyl die C23 prys daal na R59.18. Slagpryse het egter nog afwaartse potensiaal tot en met middel November weens laer verwagte vraag. Wolpryse het laasweek weer gedaal met die RWS prys op R165.39 en die nie RWS prys op R150.08 per kilogram. In Australië het wolpryse ook gedaal en bly die Chinese aankopers steeds prys-sensitief al bly hulle aankoopvolumes relatief stabiel. Maar op die oomblik druk die lae vraag vanaf Europa veral die markte laer. Die gevriesde hoendervleisprys styg met 1% na R36.98, die varsprys styg na R36.95 en die EQF prys op R33.17 kilogram. Hierdie pryse is gemiddeld 14% hoër as laasjaar hierdie tyd en kan dit moontlik nog styg soos ons na die einde van die jaar beweeg en ons tekorte kan ervaar. Varkpryse stagneer laasweek teen alle verwagtinge met die gemiddelde spekvarkprys laer op R36.90, vleisvarkpryse daal na R37.65 terwyl die nuutste worsvarkprys daal na R27.02 kilogram. Ek voel wel dat daar nog opwaartse potensiaal is tot die einde van die jaar weens hoër hoenderpryse as ook hoër invoerpariteitspryse wat hierdie pryse in opwaartse tendens kan hou. Grootbokpryse daal laasweek na R46.67, kleinbokke het gestyg na R63.11 met bokwebpryse wat skerp gestyg het na R50.97. Die verwagting is steeds dat hierdie pryse in 'n algemene afwaartse tendens kan bly tot en met die einde van hierdie jaar. Hierdie uitsending word moontlik gemaak deur John Deere, Nile.ag, halfway to jou te Ottery en Zimmatic besproeingstelsels. Nile se online mark maak dit moontlik om direk by Suid-Afrika se voorste produsente te bestel. Produsente kry die voordeel van beter prysdeursigtigheid, laer kommissies en vinniger betalings. Leer meer oor Nile.ag op hulle webtuiste www.nile.ag
en laai die app af vir maklike online verhandeling. Vir die beste Toyota-pryse en diens in die land, kontak Kalfpryse Toyota Ottery se handelshoof Andrew Weem direk. Hy sal jou help met vinnige en betroubare diens en sommer jou Toyota reg voor jou deur vir jou aflaai. Kontak ons sommer nou 083-457-8057. In die graanmark daal die wit mieliespotprys na R4038 terwyl die Julie 24 prys egter 'n bietjie gestyg het na R4084 per ton. Die geel mieliespotprys daal na R3870 met die Julie 24 prys sywaarts op R3955. Die sojaspotprys daal na R9110 met die Mei 24 prys hoër op R8486. Die sonneblomspotprys daal na R8782 met die Mei 24 prys op R8420 per ton. Tans skep die konflik in die Midde-Ooste baie onsekerheid in die graanmarkte wat pryse tot 'n mate sywaarts hou. Maar die groot fokus oor die korttermyn is op Brazil se aanplantings en of dit droog en warm daar gaan bly. Dit lyk egter nie of hulle stop om aan te plant op hierdie oomblik nie. Uitvoere uit Amerika word ook steeds belemmer deur die Mississippi riviervlakke wat baie laag is, terwyl die sterke rand pryse bietjie laat daal het oor die afgelope week. Amerika beweeg na meer verwerkte produkte wat met baie verwerkingsaanlegte wat aanlyn kom en behoort hulle oor die volgende paar jaar minder afhanklik van uitvoere van die rouprodukte te wees wat 'n interessante dinamika na die markte gaan bring. My verwagting is steeds dat ons oor die korttermyn geleenthede vir hoër pryse kan sien, maar dat Mei en Julie maand pryse onder druk kan kom. Dink ook daar kan 'n premie vir wit mieliepryse kom soos wat ons reeds gesien het soos ons na Julie maand te beweeg. Die koringspotprys daal na R6193 met die Desemberprys tans op R6190. Laar invoerpariteitspryse as gevolg van die sterker wisselkoers het plaaslike pryse laat daal en kan die Desemberpryse nog bietjie terugsak as ons na seisonale tendense ook gaan kyk. Die sorg om invoerpariteitsprys daal na R6303 terwyl die uitgedopte grondbone vanaf Argentinië gedaal het na R36386 ton. Zimmatic besproeiingsstelsels is gebou om te hou met elke produk wat spesifiek ontwerp word om deel te wees van 'n pasgemaakte en buigsame oplossing wat jou behoeftes die beste sal ondersteun. Hierdie video's en uitsending word moontlik gemaak deur John Deere, Nile.ag, Ottery en Zimmatic besproeiingsstelsels. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by aimtraining.co.za vir die nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.